Hou jou oë op Jesus. En hier is hoekom dit nodig is. Hebreërs 12 vers 1 en 2. En punt nummer 5 gaan ek nou hier die hele tyd, julle gaan nou hoor, daar gaan 'n leemte wees in punt nummer 4, want dit kyk, kom eintlik in punt nummer 5 uit, maar dis doelbewus. Laat ons elke las aflê, ek dink jou vertaling sê afgooi daad, en die sonde wat so maklik verstrik, ek dink dis die 53 vertaling wat ek hier aangehaal het, en ons moet die pad met volharding loop, wat vir ons voorlê, die oog gevestig op, Jesus, hy is die leidsman, hy is die voleinder van ons geloof. Nou ok, kom ons gaan weer terug na Dawid. Dawid het geweet, daar gaan iemand groter as hy kom. Wanneer hy psalms lees wat hy skryf, hy praat byvoorbeeld, en die Here het vir my Here gesê, kom sit in my regterhand. Van wie praat hy? Van homself? Nee, hy praat van iemand anders. Dawid het geweet, daar gaan 'n groter koning kom, maar hy het nie geweet wat sy naam gaan wees. Hy het nie geweet wat daai iemand se naam gaan wees. So Dawid, terwyl hy onthou, Dawid het baie intimiteit met die Here spandeer. Daai tyd wat hy onder die boom gesit het met sy harp, het hy nie solitair of Candy Crush gespeel op sy foon nie. Hy het tyd met die Here spandeer. Hy het gebid en hy het liedere geskryf wat ek en jy vandag het. Hoe wonderlik is dit? Sê 'n bietjie prys die Here. Dis wat Dawid gedoen het. So Dawid was naby aan die Here en in hierdie tye wat hy so naby die Here is, het die Here geheimenisse aan hom openbaar want hy was geïnspireer en die Here het aan hom openbaar, daar kom iemand groter as jy, Dawid. Die foute wat jy gemaak het in jou lewe, hierdie koning gaan dit nie doen nie. En dan skryf hy hierdie diepsinnige psalms en jy kan hoor hy weet iets, maar hy weet nie wat hy weet nie. Het jy so 'n situasie beland? En dis wat Dawid is en hy het nie geweet hierdie iemand is die Here Jesus Christus nie. Hy het geskryf van hom in die Ou Testament, maar hy het nie geweet wie dit is nie. En wat wonderlik is, hy het geweet hierdie Jesus gaan die koning wees wat tot in ewigheid heers, maar hy het nie geweet hierdie Jesus gaan in die kruis sterf vir die wêreld se sonde nie. Hy het nie geweet hierdie Jesus gaan verlossing bring en dit wat die Joodse volk die Israeliete beleef het, gaan die deure oopgooi vir almal, vir my en jou nie. Maar ek en jy weet dit nou. Sien julle hoe lank was die uitgestelde beloning vir Dawid. Nou kyk, terug na Hebreërs 12 vers 1 tot 2. Laat ons elke las afgooi. Wat moet ons doen met ons laste? Afgooi. Hierdie dinge wat jou aandag aftrek, hoor jy daai ding wat jy 2 in die oggend oor worry, gooi dit af, kan jy iets aan doen? Ja, nou doen dit. Maar kan jy niks aan doen nie, bring dit vir die Here. Maar moenie dat dit jou opvreed verder nie, gooi daai laste af. En ook die sonde wat ons maklik verstrik, sê die nuwe vertaling, daai sonde, daai goeders wat jy weet is nie reg voor die Here nie. Woensdag aand se Bybelstudie, wat moet ons daarmee doen? Stop dit. Julle moet die video kyk. Ek sal dit nog met julle deel eendag. Okay, so stop daai en gooi dit weg van jou lewe en dan moet ons oë gefestig hou op die Here Jesus. Hy is ons leidsman, hy is ons voleinder. Dit gaan oor Jesus. Ons hou ons oë op wat Jesus gedoen het. So wat sê Hebreërs 12 vers 1 tot 2? Wat eerste ding is, gooi jou laste af. Raak ontslae daarvan. Dit hou jou oë, dit hou jou terug. Maak dat jy nie voluit leef nie. Maak dat jy hinkepink bly lewe. Maak dat jy 2 in die oggende wakker is en in plaas van om te bid, worry jy. Stop dit. Okay, nommer 2 is raak ontslaaf van jou sonde. Jy weet wat verkeerd is. Die Heilige Gees werk in jou hart en gaan na jou na die Here toe. Gaan op jou knie en sê Here, Jesus se prys was genoeg. Ek kan in oorwinning lewe. Ek is nie 'n slaaf van sonde nie. Ek is vry daarvan. Ek moet in oorwinning leef. Kan iemand amen sê daarop? Okay, volgende een is hou jou oop Jesus. Wanneer jy opstaan van jou knie af, sê oop Here Jesus, want ek en jy is op pad na die ewigheid. Ons lewe nie vir hierdie lewe nie, ons lewe vir meer. En dan sal jy nie moeg word nie.